Hi baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons 4de kwartaal, die dood om te sterf en ons toekomshoop en ons is hierdie week by les 12 vir 10 tot 16 Desember. En ons opskrif vir hierdie week is die Bybelse wêreldbeskouing. Ons gehete teksvers vir die week vind ons in 1 Tessalonisense 5 vers 23 en dit lees ons volgens en mag hy die god van die vrede julle volkome heilig maak en mag julle gees en siel en liggaam geheel en al onberusblink bewaar word by die wederkoms van ons Here Jesus Christus 1 Tessalonisense 5 vers 23 ek lees weer en mag hy die god van die vrede julle volkome heilig maak en mag julle gees en siel en liggaam geheel en al onberusblink bewaar word by die wederkoms van ons Here Jesus Christus in Jesu se Lisense 5 vers 23. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie lessies wat U vir ons gegee het, dat ons dit elke dag kan studeer. Dankie Heer vir U woord wat ook duidelik is, want U gee ons openbaar U woord aan ons. En ons sê vir U dankie daarvoor, Vader, want U het beloof wat twee of meer in U naam bymekaar kom, daar is U teenwoordig. Heer, al is dit so oor die internet, weet ons Here dat U ons lei sien ons dan ook dan so 'n vandag se so les. En ons dankie daarvoor in Jesus se naam. Amen. Hi, goeiemôre. Baie dankie dat julle saam ons inskakel vir vandag se so les. En ons is vandag by Dinsdag 13 Desember. Die denke of hart van Christus. Nou Psalm 1 vers 1 sê vir ons: Welgeluk salig is die man wat nie wandel in die raad van die goddelose. En nie staan op die weg van die sonde daar sien nie sit in die kring van die spotters nie. En dan lees ons ook in Spreuke 5 vers 1 tot 8 vers 8. Praat hier van die ontugtige vrou. Ehm um, en dit sê: "Hou jou weg van haar af en kom nie naby die deur van haar huis nie." So die Bybel is baie duidelik. Daar is plekke wat ons maar eerder maar van af moet wegbly sodat ons nie in versoeking val nie. Maar daar's mense wat redeneer dat wanneer ons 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 omgewing verander of miskien ons situasie verander dat ons as mens ook sal verander. Maar ons ongenluktig nie hoe dit werk nie. Ons probleem met die versoekings van sonde is in ons harte. En daarom wat verander moet word is nie die omgewing of ons omstandighede nie, maar ons eie harte of denke. Jesus het gesê in Markus 7 vers 21 en 22 want van binne uit die hart van die mens kom die slegte gedagtes reg breek hoerery moord diewere hebsig boosheid bedrog losbandigheid afguns lastering hoogmoed dwaasheid is Markus 7 vers 21 en 22 en dit beteken dat ons ons denke ons harte moet verander die lesie vra vir ons ons moet kyk na die volgende verse 1 Korinteërs 2 vers 16 besal 24 vers 3 en 4, Romeine 12 vers 2, Filippense 4 vers 8 en Kolossense 3 vers 2. Nou 1 Korintiërs 2 vers 16 lees. Want wie het die sin van die Here geken dat hy ons sou kan onderrig, maar ons het die sin van Christus. Nou in Afrikaans is dit 'n bietjie snaaks so om te sê wat is dit om die sin van Christus te hê. Ehm um, die in Engels sê dit 'n bietjie beter. Dit sê for who has known the mind of the Lord he uh, uh, that he may instruct him but we have the mind of Christ en dit maak bietjie meer sin uh, wat dit van praat in die Afrikaans maar um, ek geniet nogal die easy read version uh, daar's baie dinge wat hy baie baie goed sê en hierdie is een vandaan in 1 Korintië 2 vers 16 luister hoe sê dit eerste scriptures sê Who can know what is on the Lord's mind? Who is able to give him advice? But we have been given Christ's way of thinking. En daar kom die gedagte deur. Jesus se manier van dink. Die gesindheid van Jesus kan ons ook sê. Psalm 24 vers 3 en vers 4 sê: Wie mag klim op die berg van die Here? En wie mag staan in sy heilige plek? Hy wat rein van hande en suiwer van hart is wat sy siel nie ophef tot nietigheid en nie vals sweer nie. En hierdie is die gedagtes op rein van hande en suiwer van hart. Van hart is natuurlik jou gedagtes, nê? En dan Romeine 12 vers 2 lees en word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed sodat jy kan beproef wat die goeie in elke gevallig en, en volmaakte wil van God is. En weer eens die Easy Read version sê hierdie baie goed. Dit sê don't change yourselves to be like the people of this world, but let God change you inside with a new way of thinking. Then you will be able to understand and accept what God wants for you. You will be able to know what is good and pleasing to him and what is perfect. So ons moet toelaat dat God die manier hoe ons dink verander. En ehm um, daar Filippense 4 vers 8, verder broeders, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat regverdig is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat loflik is, watter deeg en watter lof daar ook al mag wees, bedink dit. En dan Kolossense 3 vers 2 sê bedink die dinge wat daarbo is, nie wat op die aarde is nie. Dan is die vraag hierso: Wat beteken dit om die dinge wat daarbo is te bedink? Nou die Here het beloof in Jeremia 31 vers 31 tot 33 waar dit sê: "Kyk, daar kom daar spreek die Here dat ek met die huis van Israel en die huis van Juda 'n nuwe verbond sal sluit. Nie soos die verbond wat ek met hulle vaders gesluit het op die dag toe ek hulle hand gegryp het om hulle uit Egipte uit te lei nie. My verbond wat hulle verbreek het, alhoewel ek gebieder oor hulle was," sê die Here. Maar dit is die verbond wat ek na die dae met die huis van Israel sal sluit sê die Here. En luister nou hoe sê die Here dit hierso. En hierdie belofte wat hy vir ons gegee het, hy sê ek gee my wet in hulle binneste en skryf dit op hulle hart en ek sal vir hulle God wees en hulle sal vir my 'n volk wees. En dit word deur Paulus herhaal in Hebreërs vanaf vers 8 tot by vers 10 wat sê want hy het berispe hulle en sê kyk daar kom daar spreek die Here dat ek met die huis van Israel, met die huis van Juda 'n nuwe verbond tot stand sal bring, nie volgens die verbond wat ek met hulle vaders gemaak het op die dag toe ek hulle aan die hand geneem het om hulle uit Egipte land uit te lei nie, want hulle het nie gebly by my verbond nie en ek het hulle verontagsaam, spreek die Here. Ehm um, en dan sê hy vers 10, want dit is die verbond wat ek na dit daarsonuit met die huis van Israel spreek die Here. Ek sal my wette in hulle verstand gee en dit op hulle harte skryf en ek sal vir hulle God wees en hulle sal vir my volk wees en dan herhaal dit weer in Hebreërs 10 vers 16 want naderheid tevore gesê dit is die verbond wat ek met hulle sal sluit na die dae sê die Here verder ek sal my wette gee in hulle hart en in hulle verstand sal ek dit inskrywe so dit is ook nie verrassend nie dat Christus dan die bergrede die betekenis van God se gebooie daar verbreek het tot die vlak van denke en gesindhede. Gaan kyk na Matteus 5 vers 17 tot vers 48. Gaan lees dit gerus deur. En kyk daar hoe die hoe die Here die gebooie van God verbreek het. Ons kan dus alleenlik oorwinning oor die sonde behaal deur God se genade gehelp deur ons denke en gesindhede, ons harte te verander. En dit moet ons sy belofte vir ons toeëien sodat ons met ons sondige gedagtes kan ophou. Ons sal in hierdie lewe seker nooit sondeloos wees nie. Maar ons is in Christus en word dan ten volle deur sy geregtigheid bedek. Ja, ons is nog nie volmaak nie, maar ons is reeds as volmaak beskou in Christus. Gaan kyk Christus Filippense 3 vers 12 tot 15. Hier is 'n aanhaling uit Selected Messages Boek 1 bladsy 337. En hierdie volgende is vry vertaal. Wanneer ons met Christus verenig, dan dink ons soos Christus. Reinheid en liefde word in die karakter weerspieel. Nederigheid en waarheid beheers die lewenstyl, selfs die gelaatsuitdrukking verander. Die inwoning van Christus in die siel straal 'n transformerende krag uit terwyl die uiterlike van vrede en blydskap getuig wat van binne kom. Maar jy weet hierdie moet 'n daaglikse proses wees. Ons moet daaglikse oorgawe doen aan God. Ons moet daagliks die eie ek afsterf. Ons moet daagliks vasbeslote inspanning oefen om deur geloof aan Jesus gehoorsaam te wees. En dan sal die Here ons lewens, ons harte verander. Die vraag aan die einde van die dag, dink daaraan, hoe jou lewe sonder sondige gedagtes sal verloop? jou anders sal jou lewe wees. Wat is die enigste moontlike manier om so 'n ondervinding te bekom? En natuurlik hierdie paragraaf net bo die vraag uh is die antwoord. Ons moet elke dag oorgawe maak aan God. Ons moet elke dag die eie ek afsterf. Ons moet elke dag vasbeslote inspann om deur geloof aan Jesus gehoorsaam te wees. En dan sal die Here ons lewens, in ons harte, ons denke verander. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir die geleentheid wat ons het, vir die genade Here wat nog oop is. Here, sodat ons elke dag na U toe kan kom en in oorgawe voor U neervaal en die besef, Here, ons is sondig, ons is onvolmaak. En daarom bid ons en pleit ons hier, Here, die bloed wat gestort is vir ons op elkeen van ons dat U ons sal klee met die kleed van geregtigheid van Christus. Here dat U ons sal help, ons sal leer, ons sal lei deur die Heilige Gees. Dat U ons gedagtes sal heilig. Dat U ons sal reinig, Here, sodat ons gesindheid soos die van Jesus se sin sal wees. Here, ons kan dit met ons eie uit doen nie. Help ons asseblief om in Christus te wees en Christus in ons. Hemelse Vader, wees met elkeen van ons hierdie res van vandag is ons gebed asseblief in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het vir so vandag se les. Tot volgende keer. God se rykese seën.